Dat is een goeie moere gemeente. Het is lekker om vanochtend een hele paar meer gezichtjes te zien. En nie die 50 wat ons toegelaat word nie. So baie welkom bij vanochtend se eredienst. Ek sê vanochtend op die deur, ek wou julle so omhels. Maar ons sal nou nie tot ons weer mag nie of van nou. Maar baie welkom, ons is regtig blij om julle allemaal te zien. Wat die afkondigings vanochtend aan betref, vanochtend is een speciale deerkollekte by die DPS kinderhuise. Jy sal sien, ons kerk het verskeie seuns en dogters kinderhuise en ons voorsien vir al die seunshuis in Pretoria. So asseblief as julle net ook daar kan ekstra geldjie gee, sal ons baie bly wees. Wat die katechese aan betref, vanochtend tydens erediens is die graad 1 by die gemeente. Hulle word vandag speciaal verwelkom. So hulle is dan in die jeugdcentrum bezig met hulle activiteit. En dan ook vanavond is die graad C, die graad 8, ook hier so by die kerk met mekaar, en hulle gaan, wat ons gewoonlik noem, 'n grade 8 verwelkoming. So hulle word ook dan verwelkom, en dan as die finale jaar is elke sonderdag by die kerk. Hierdie week by die gemeente is daar oggend en aand Bybelstudie van Dominee Dries. Daar is ook amicus, en dan is daar volgende sonderdag doop. So dit gebeur en nogal gereeld dat ons nou moet inhaal met die doope. Met die lockdown en so het ons bykie achter geraak, so ons doope is nie meer soos gewoonlik net die eerste sondag nie, maar het gebeur nou so dat ons nou een paar sondag na mekaar die doope het, net om een bykie op te vang. So julle kan net daar ook op let. Wat die siekes aan betref, jy sal sien door die afkondigings, Tannie Susan Hoortjaard, sy het een rugoperasie gehad, en Rina Pieterse, Fanny Venter, Rina Duplessis, en dan Luke en Caleb van der Westhuizen. Hulle is twee klein sienkies, hulle het een virus opgedoen en was altyd in die hospitaal. En dan ook Nika Maree, een van ons graad 6 dogterkies, wat een blindarm operasie gehad het. So ons dink aan hulle en ons gebede, en ons hoop dat hulle vinnig sal gesond word. En dan die verjaarsdag bo 80, Margaret de Villiers en Bram Kutsie, hulle vier allemaal hier die week. Maart mens is maar speciaal, so baie geluk aan hulle. Het was Alpenakke nog beskikbaar, daar is nog 590 rand stuk by die kantoor, en dit lyk dan soos al. Jy sal sien in die blaadjies ook die katechese program, so jy sal weet precies wanneer is wat groep by die kerk. Dis dan maar wat ons gedoen het as gevolg van die COVID regulasies, en nou dat ons een bykie meer kan wees, het ons gewonder, moet ons nie maar meer kinders by die kerk kry op beslag nie, maar wat het moeilik maak is dat ons, as al dan weer een derde vlaag kom, dan is ons program nie standhoudend nie. So ons het dan besluit, ons gaan by hierdie program eers hou, en sien hoe verloop die rest van die jaar, maar vir dit is nou die program vir die jaar, en volgende week skop ons poppenkas af, so gaan ons ook by die kerk poppenkas hou, en dan gaan ons sien hoe verloop dit, en of dit dan een goed werk, volgens al die regulasies. Maar wat is al enigheid van julle kant af? Niks van julle kant af nie. Dan gaan ons in oggends eredienst begin, deur een toetere lied saam te sing, gesang, ons gaan Vonk 37 sing. Dit is nou een nieuwe lied, maar jy sal sien, dit is een baie makkelijke melodie. Ons gaan hom twee keer sing, dis Vonk 37. Gemeente, ons lees in Godse woord, ek is die lig vir die wereld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Genade, barmhartigheid en liefde van God die Vader en van Jesus Christus, ons Here. Amen. Thank you.
Kom ons luister naar die gesprek tussen Jesus en twee disciples, wanneer hulle hom vra om voor die ander geplaas te word. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, kom toe na Jesus toe en sê vir hom, Here, ons wil graag hê, u moet vir ons doen wat ons u gaan vra. Wat wil julle hê, moet ek vir julle doen? Het hy hulle gevra. Hulle het hom geantwoord, wanneer u as koning heers, laat ons dan langs u sit, die een aan die rechterhand en die ander een aan die linkerhand. Julle weet nie wat julle vra nie, sê Jesus vir hulle. Kan julle die lijdensbeker drink wat ek drink? Of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word? Ons kan, sê hulle vir hom. Daarop sê Jesus vir hulle, die beker wat ek drink, sal julle drink, ja. En met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om aan die rechterhand of my linkerhand te sit, daaroor besluit ek nie. Dit is vir die vir wie God het gereed gemaakt het. Toe die 10 ander dit hoor, was hulle verontwaardig oor Jakobus en Johannes. Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat het by die nasies so is en dat hulle sogenaamde regeerders oor hulle baas speel en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik, maar by julle moet het nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees en elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle allemaal sy dienaar wees. Die seun van die mens het ook nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Soos die disciples, dink ons ook partykeer ons verdien 'n ereplek. Kom ons bely ons skuld deur gesang 232 vers 1 en 2 te sing. O God, wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in u beskerming, by u sal ek vir altyd bly. God se genade dring ons, om ons geloof in hom te bely. Kom ons doen dit, deur saam te sing gesang 260 vers 1 en 6. Thank you.
sit net so, dan bid ons saam. Ons almagtige Hemelvader, wat 'n voorreg is dit nie vanoggend om hier by u huis by mekaar te kan kom nie. Heer, en ook waar ons by die huis inskakel, weet ons, ons is deel van u liggaam. Heer, dankie dat ons hier kan kom veilig voel, geliefd kan voel, en waar ons mekaar se laste kan dra. Nou Heer, ons het mekaar lang terug gesien, en daar het soveel dinge in elkeen van ons lewens gebeur, maar toch Heer, bind u liefde ons saam. U genade wat deur Jesus Christus aan elkeen van ons gegee is. Heer, ons bid vanoggend vir almal wat siek is. Heer, u ken hulle stryd. U weet waarmee hulle sukkel. Ons bid Heer, dat u vir hulle vrede sal gee, dat u genesing sal bring, en dat u met u teenwoordigheid hulle lewe sal volmaak. Heer, dank ook dat ons vanoggend uit u woord kan lees. Ons bid Heer, dat u dit nou rustig maak in ons gemoed, dat ons kan hoor wat u vir ons elkeen wil sê. Ons dank Heer vir u liefde en u genade, wat ons op in hierdie lijdenstyd ook weer opnuut van bewus word. Die pad wat Jesus moes stap, omdat hy vir ons elkeen lief is, dat hy ons elkeen wou red. Dis dan ook in sy naam wat ons al die dinge bid. Amen. Gemeente, wie kom voor in die lewe en wie bly agter? Het julle al daaroor nagedink? En ek bedoel nie in die kompetisie sin van die woord nie. Net die eenvoudige ding van hoekom is ander waar hulle is? Hoekom is ek waar ek is? En hoekom is die kar wag waar hy is? Want sien, as 'n ma vir Grayson, wil ek alles moontlik nou reg doen, sodat hy kan voorkom in die lewe. Dat hy sy volle potensiaal kan bereik, gelukkig kan wees en suksesvol kan wees. Dat hy deur sy hele lewe die goedheid en die guns van die Here beleef. Dat hy tog net van swaar kry gespaar sal word. Maar selfs met al die goeie intensies en die goeie opvoeding en al die geleenthede wat ons vir hom kan bied, is dit nie die versekering dat hy voor sal uitkom in die lewe nie. En dit is dan vanoggend die vraag. Wie kom voor in die lewe en wie bly agter? Want die party mense lewe baie lekker. En dit wil voorkom asof party mense net al die geleenthede in die wêreld het. In 'n onlangse studie het hulle daai ou stelling van geld kan geluk nie koop nie, eintlik verkeerd bewys. In hierdie survey sê hulle dat 'n persoon wat sy inkomste met meer as 1 miljoen rand per jaar groei, eintlik eksponensieel baie meer gelukkiger is. Nou, oor die standhoudendheid van hierdie geluk kan ons nou nog lank debatteer, maar dit lyk net asof party mense al die geleenthede in die wêreld het. Party mense is net voor en party mense kom net nie voor in die lewe nie. Dit is amper soos daai gelykenis wat Jesus vertel van die muntstukke. Die een wat baie het, kry nog, en die een wat niks het nie, verloor eintlik alles. So vanoggend vra ons mekaar die vraag, wat moet 'n mens doen om voor te kom in die lewe? Nou ek het groot geword met die reëls van werk hard en doen jou deel. Want jy kry nie alles, jy kry niks verniet in die lewe nie. Hierdie goed gaan nie sommer net in jou skoot val nie. En as jy dit doen, as jy hard werk, dan kom jy bo uit. Die ander argument wat ons allemaal ken, is die een van meriete en talente. En dis toch logies, dat mense wat talentvol is, en mense wat op meriete bevordering sal kry, dat hulle sal vooruitkom. Maar die moeilikheid met die meriete argument is dat daar dan mense moet wees wat outomaties dan nou onder moet uitkom. Met ander woorde, almal verdien maar hulle plek in die samelewing. Maar die saak van meriete nou nog verder bemoeilik is dat goeder soos ongeluk, teespoed, nie buite rekening gelaat kan word nie. Wat as iets soos siekte of 'n ongeluk
of zelfs een wereldwijde pandemie veroorzaakt dat mensen achterraak in die lewe. Wat dan? Hierdie goed is dan nie so voor die handligging van die mensen wat hard werk kom bo uit en die wat niet hard werk of op meriete dan onder is nie. Hierdie goed is nie so voor die handligging nie. So vanochtend vir ons, hoe zou Jesus hier die argument voer? In Johannes 9 wil die disciples by Jesus weet, wie se skuld is dit dat die man blind is? Was dit sy eie toedoen? Of was dit die toedoen van sy ouers? Want sien hierdie blindheid het hierdie man achtergesit in die lewe. Hy was uit die samelewing uitgeskuif, hy was verban, hy het nie een plek gehad nie. Hy was as te ware achter in die lewe. En die lens waarmee die disciples kyk is die theologie van vergelding, oorsaak en gevolg. Wat amper iets is soos een geestelike meriete. Dit moet toch iemand se skuld wees dat hy blind is. Met eer word jy geseën en met skande word jy gestraf. En dit is toch vandag nog een theorie wat baie populair is. As jy agter is in die lewe, dan is dit toch iets wat jy verkeerd gedoen het. Of iets wat jy net nie gedoen het. Ons gebruik baie keer ook hier die bril. Want ons probeer maar betekenis koppel aan dit wat met ons gebeur. Ons is toch logische mense. En as ons baie keer nie die oorsaak en gevolg argument kan gebruik nie, dan skryf ons het toe aan Godse wil. Maar dit is selfs iets wat in die Oud Testament, in die boek van Job, al van die hand gewys is. So wat antwoord Jesus? Hoe kom een mens voor in die lewe? Kom ons lees dit saam in Johannes 9 van vers 1 tot 12. Terwyl Jesus wegstap, sien hy een man wat van sy geboorte af blind was. Sy disciples vra toe vir hom, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se? En Jesus antwoord, dit is nie deur sy eie sonde en ook nie deur sy ouers se nie, maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien kan word. So lang as dit nog dag is, moet ons die werk doen van hom wat my gestuur het. Die dag kom, wanneer niemand kan werk nie. Terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld. Nadat hy dit gesê het, spoeg hy op die grond en maak met die spoeg 'n bietjie klei aan. Toe smeer hy die klei aan die man se oë en sê vir hom, gaan was jou in die Siloam bad. Siloam beteken die een wat gestuur is. Hy het gegaan en hom gewas, en toe hy terugkom, kon hy sien. Sy bure en die ander mense wat hom voorheen as bedelaar geken het, sê toe, maar is dit dan nie die man wat gesit en bedel het nie? Party van hulle het gesê, dit is hy. Maar party het ook gesê, nee, hy lyk maar net soos daardie man. Dit is ek, het hy self gesê. Hulle vra toe vir hom, maar hoe het jy oor dan reg gekom? En hy antwoord, die man met die naam Jesus het 'n bietjie klei aangemaak en dit aan my oë gesmeer en vir my gesê, gaan na die Siloam toe en was jou. Ek het gegaan en my gewas en ek kon sien. Waar is hy nou? Vra hulle toe vir hom. Ek weet nie, was sy antwoord. Gelukkig is elkeen van julle wat nie die woord van God hoor nie, maar ook elke dag daarvolgens lewe. Met so wat antwoord Jesus, hoe kom een mens voor in die lewe? In hierdie gedeelte sê Jesus, dit gaan nie oor voor of agter nie. Dit gaan nie oor verdien en nie verdien nie. Dit gaan nie oor die oorsaak soek, die gevolg soek van iemand se sonde nie. Dit gaan nie oor dit wat jy het en dit wat jy nie het nie. Want in hierdie gedeelte sê Jesus, dit gaan eerder oor geleenthede soek om vir mense die koninkryk van God te wys. Jesus kyk verby die wette, hy kyk verby die reëls van daardie tyd, en hy gaan soek vir die gebrokenheid van die mense. Want oral waar Jesus was, waar hy met mense te doen gehad het, het hy hulle werklikheid verander.
Hij het die duisternis wat mensen so dikwijls gevolg het, het hy in licht verander. En so is het gegaan, en daarom het hy Godse koninkryk sigtbaar gemaak. Want daar waar Jesus was, het hy mense genees. Waar hy was, het hy mense waardig geag. En dis hoe Jesus sê, kom mens regtig voor in die lewe. Wanneer jy geleenthede soek om mekaar te herinner hoe liefde ly. Toe ek hierdie week een oom sien, brein gebrand van die son, besig om karre op te pas, het ek vir 'n oomblik gedink, waar het vir hom verkeerd gegaan in die lewe? Wat het hy gedoen om daar te beland? Wat het hy aan sy kinders gedoen, dat hulle toelaat, dat hy daar staan, en op sy ou dag karre oppas? Wat het ek besef, ek oordeel soos die disciples? Dis die tyd om te vra, wie se skuld dit is, dat hy daar is nie, en of het God se wil is, of hy daar is nie. Maar eerder, een geleentheid, waarin ek hom kon herinner, hoe liefde lyk. Die onvoorwaardelike liefde, waarmee Jesus hierdie blinde man lief gehad het. Sonder om nou te bekommer, of dit een Sabbatdag was of nie. En dis dan ook die ongelooflike, want het gee vir ons as ouers self die tools. Want foute wat ons kinders maak, is nie een seën of een strafgeleentheid nie, maar eerder een leergeleentheid, een liefdegeleentheid, so dat hulle beter af kan wees, so dat ons kinders voor kan uitkom in die lewe. En gemeente, dis wat Jesus ons roep om te doen, om geleenthede te soek, om mekaar te herinner, hoe liefde lyk. Want aan die einde van die dag kan dit nie oor wie voor en of wie agter is, maar of ons Jesus se ligdraers is, sodat ander mense ook hom kan sien en kan ken. Sodat hulle ook kan weet dat God hulle lief het en dat hy hulle belangrik ag. Ongeag wat se werk hulle doen, ongeag wat se posisie hulle beklee, ongeag die kronkelpaaie wat hulle dalk mag gekies het. En dis hoe jy regtig voorkom. Nie deur meriete of verdienste nie, nie deur talent of geleenthede of voorreg, maar deur Jesus se liefde, wat hy vir ons allemaal gegee het, toe hy aan die kruis gesterf het, vir mense te gaan wys. Deur hulle te vertel van sy liefde, en hulle met daai liefde te behandel. Want soos die gelykenis oor die maaltyd, die groot maaltyd, nooi Jesus elkeen van ons uit, om aan sy tafel as eregas te kom aansit. Nie omdat ons dit verdien nie, nie oor ons talentvol is, of dat ons op meriete daar gekom het nie, maar omdat hy vir ons lief is. Amen. Kom ons sit net so, dan doen ons 'n dankgebed. Here, onze Here, ons wil baie keer in die lewe vra, hoekom is ander mense waar hulle is, en ek waar ek is, en die kar wag waar hy is. En maar u woord het vanoggend weer vir ons kom wys, dat dit nie die regte vraag is om te vra nie. Dat het eerder gaan oor geleenthede, wat ons moet raak sien, Here, om u lig in die wêreld uit te dra. Want dis, Here, hoe ons regtig voorkom in die lewe. Here, u ken ons menslikheid, u ken ons gedrewendheid, u ken ons wil om beter te wees en bo uit te kom. Ons vra, Here, dat u vanoggend met elkeen van ons 'n pad stap, waar ons tot die besef sal kom, Here, dat dit nie daaroor gaan nie. Daarde werk en meriete plek het in die lewe, Here, maar dat het eindelijk gaan oor geleenthede waar ons u liefde vir ander kan wys. Dankie, Here, dat ons elkeen 'n eregas aan die tafel mag wees.
dat U ons belangrijk acht, dat U ons speciaal acht, dat U voor ons elkeen ongelooflijk lief is. Ons kan nie vanochtend weer genoeg dankie sê daarvoor nie. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Met kom ons sing dan als een wegsendingslied, gesang 488, ons gaan daarvan vers 1, 2, 3 en 5 sing. Dit is een baie bekende lied en ek denk as julle so 'n bietjie na die preek gehoor het, sal hierdie lied vir julle ook betekenis hê. Gesang 488, verse 1, 2, 3 en 5. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag julle in staat wees om saam met al die andere gelowiges te begryp hoe wyd en hoe ver en hoe hoog en hoe diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Die drie enige God sal julle bewaar en julle beskerm. Amen. Dan baie lekker om te sing in die kerk as daar in jou sitkamer nie. Mooi Sondag vir julle elkeen.